baie welkom. Ek en Rebecca is weer hier saam met u by die Woord in Diepte. Ons begin 'n splinter nuwe reeks vir al ons kykers wat vir die eerste keer aansluit. Hierdie dag is julle nie laat nie, want dit is die eerste Bybelstudie in 'n reeks van 13 studies. En die onderwerp wat ons hier aanpak is twee boeke. Die kort boekie van Esra en die boekie van Nehemia. En as ons na hierdie twee kyk, dan is daar baie geskiedenis. Daar is baie datums. En ek kan vir u sê, as jy dit op jy eie begin lees, hoe verder jy lees, hoe meer deur mekaar gaan jy wees. Dit vat vas, byt en aanhou en soek en vergelyk, totdat jy naderhand 'n prentjie kan begin kry. En as daar van die slim mense is, wat al vir meer jare hierdie boeke bestudeer het en die foute raak sien, bel my gerus. Ek sal al twee my hande in die lug opsteek en sê, jammer, dankie dat jy my gesê het, ek leer nog. Maar ek het my best probeer om by datums en plekke en so aan te bly wat korrek is. Die geskiedenis in Zerubabel en Esra se tyd. Nou, dit is 'n baie interessante geskiedenis, terwyl die volk in ballingskap was. Maar, kom ons kyk na ons gebedsfoto. In daai gebedsfoto is daar water, en dan sien jy 'n baie lang brug, wat uit vroeëre eeue dateer, wat gebou is. En dan dink ek, dat die mens bou 'n muur of 'n brug, maar God laat die water onderdeur loop. En soos tyd verbygaan, het elkeen 'n keuse. En ons keuse is om saam met die Here te kies, om hom as leidsman te kies, of ons eie keuse te maak. Kom ons bid. Onse Vader in die hemel, terwyl ons hier kyk na Esra en later na Nehemia, gee dat ons die waarde, die beginsels in u woord sal raak sien. En soos Esra die skrifgeleerde, mag ons ook die skrif bestudeer met 'n hart wat soek, sodat ons ook meer en meer sal leer uit u woord. Wees met ons vandag in Jesus naam. Amen. Ja, die geskiedenis van beide hierdie twee boeke toon vir ons God se voorsienigheid en sy getrouheid aan sy verbondsvolk. Onthou, die Israeliete was in ballingskap gewees, die stad Jerusalem is afgebreek, daar is net ruïnes. In die nag gaan slaap daar 'n paar jakkalse en 'n paar uile sit op die mirasies. En sou jy daar op daardie heuwel bo waar die stad gebou was, gaan begin bou en werk, gaan die omringende mense in hulle verskillende dorpies waar hulle bly dit raak sien en dan gaan vir jou kom moeilikheid maak. Jy gaan nie lank daar bou nie, dan gaan hulle dit wat jy daar doen kom afbreek of jou beroof of wat ook. Dit was baie gevaarlik, want koning Nebukadneser het 'n paar invalle gemaak daar, en die mense verwyder. Daar het 'n paar armes gebly, brandarmes, en hulle daar gebly tussen daardie rommel, as het ware. Nou die terugkeer na Jerusalem, om hulle aanbiddingsdienste te herstel, is 'n tipe van die geestelike herstel van God se verbondsvolk aan die einde van tyd. So, hier moes die ballinge onder Esra en Nehemia se leiding terug gaan Jerusalem toe, die tempel herbou en later die mure van Jerusalem herbou. En dit is 'n tipe of 'n simbool of 'n voorbeeld van die eindtyd volk van die Here,
wanneer hulle sal teruggaan. Teruggaan na God se hart toe, terugkom na hom toe, hemel toe geneem word met die wederkoms en ons weer in God se stad, die nuwe Jerusalem, sal aanbid. So roep die eerste van die drie engele van Openbaring ons tot aanbidding van die Skepper God. In beide gevalle kom daar hewige teenkanting voor. Toe hulle Jerusalem se mure begin bou het, het Sanballat en Tobia en nog die Arabier daar, hulle het leiding geneem om die bouwerk te staak, om hulle aan te val, deur lus, deur leens, deur enige ding. Maar die duivel het probeer om daar die bouwerk stop te sit. En dit sal ons in een van die later lesse nog doen. En aan die einde van tyd, wanneer God se laaste waarskuwingsboodskap, die drie engele boodskap, sal uitgaan, vir al die derde engel boodskap, oor die keuse wat die mens het, tussen die dier en sy beeld, en God se wet, dan sal daar net so teenkanting wees. So dis baie mooi typologie wat hier voorkom. Lees vir ons daar Esra 1 en vers 2 asseblief. So sê Kores, die koning van Persië, al die koninkryke van die aarde het die Here, die God van die hemel, aan my gegee. En hy het my opgedra om vir hom 'n huis te bou in Jerusalem, wat in Juda is. Dit is baie interessant hierdie. Jesaja noem Kores die gesalfde. En jare voor Kores se geboorte, in Engels die woord Cyrus, né? Heeltemal 'n ander spelling. Het die Here hierdie voorspel en geskiedskrywers en ongelowige spook hierdie kant toe en daai kant toe, hulle sê maar dit is na die tyd geskryf, want hoe kon iemand 150 jaar voor Kores se geboorte geweet het van hierdie dinge en sovoorts, maar hulle kom nie daarby verby nie. Die feit is, God weet wat in die toekoms sal gebeur. En hoe hy dit aan Kores openbaar het in 'n droom of 'n gesig, weet ek nie. Maar ek weet die Heilige Gees het in Kores se hart gewerk. En dan sê hierdie mooi woorde, dat dit aan my opgedra is om vir hom 'n huis te bou in Jerusalem wat in Juda is. En as ons kyk hier in ons volgende foto, na die Kores silinder wat, as ek reg onthou, nou in die Britse museum is, dan word daar geskryf, en ek het die vertaling daarvan deurgelees, en is baie interessant, die feite wat daarop staan. God werk deur Kores, 'n Persiese koning, 'n heidense koning. Dit beteken nie dat, soos 'n marionet, dat God die toutjies trek en dan hierdie Persiese koning net doen wat hy sê nie. Maar hy roep 'n Persiese koning om op te tree vir hom. So het hy Nebukadneser geroep om Israel in ballingskap, om Juda in ballingskap weg te voer. Maar hy het nie gesê hulle moet wreed wees nie. En so sal hy later weer die Babiloniërs oordeel volgens hoe hulle opgetree is. So die Here kan jou beïndruk om te gaan praat met iemand, maar dit beteken nie jy moet lelik praat met hom of hom met geweld probeer hanteer nie. Dan sal jou eie dade weer op jou kop neerkom. Hy werk deur hierdie heidense koning om die Israeliete toe te laat om weer terug te keer. Sy hart gaan oop, nie net vir Israel nie, maar soos ek lees in die geskiedenis, na baie ander volke, om hulle toe te laat, om terug te gaan na hulle stede toe, om hulle godsdienst daar te herstel. En hierdie godsdienst in Jerusalem, glo ons, was die echte godsdienst, wat die enige God in die hemel aanbid het. En dan sê die koning ook, dat hulle ook vir hom moet bid,
en sy land en sy sake aan God opdra. So, hierso laat hy toe dat hulle na 70 jaar van ballingskap kan terugkeer om die tempel te herbou. Daniel kom in die prentjie hier in, want Daniel is besig om hier die rol van Jeremia te lees. En hy kom hier af op hierdie profesie van die 70 jaar en hy werk dit uit en hy sien dat die tyd nou klaar is. Die 70 jaar van ballingskap is op een einde. En Daniel raak baie bekommerd, want het is nou net die Meders en die Perse wat oorgeneem het. Het is die eerste jaar van koning Kores en nou gaan die verdrukking en die dinge maar net en hy gaan pleit by die Here. Lees maar Daniel hoofstuk 9, die gebed, lang gebed van Daniel, waar hy by die Here pleit, dat hy sal intree, want hy het hierdie geskrifte bestudeer. Met die nuwe Persiese Ryk kan sy volk dalk onderdruk word, en hy wend hom in gebed tot God. Lees vir ons sommer net Daniel 9 vers 3. En ek het my aangesig tot die Here God gerig, om met vas en in roukleed en as my aan gebed en smeekinge te wy. En dan ook vers 19. Here hoor, Here vergeef, Here merk op en doen dit. Vertoef toch nie om u ontwil my God, want u naam is oor u stad en u volk uitgeroep. Daniel roep die Here hier aan, sy belofte, sy genade spreek hy aan, en hy vra dat God hier optree. Vers 21. Terwyl ek nog spreek in die gebed, het die man Gabriel, wat ek, uitgeput van vermoeienis, 'n vorige keer in die gesig gesien het, na my gekom omtrent die tyd van die aandspysoffer. Dis baie interessant, dat Daniel bid, en toe dit tyd word vir die aandoffer, wat ons vandag aand godsdienst sal hou, toe is Gabriel na hom toe gestuur. Lees vers 24. 70 sewetalle is oor jou volk en jou heilige stad bepaal, om die goddeloosheid te voleindig en om die maat van die sondes vol te maak, en om die ongeregtigheid te versoen en om ewige geregtigheid aan te bring, en om gesig en profeet te beseel, en om wat hoog heilig is, te salf. Nou hier is 'n klomp woorde. Nou kom ons vat dit stadig, want as jy student is van Godse woord, en jy al jare na hierdie dinge kyk, sal jy precies weet wat hier aangaan. Maar vir ons kykers wat dit nou vir die eerste keer hoor, Daniel 9, kom op Jeremia af, in Jeremia 25, waar dit praat van, hulle sal vir 70 jaar in ballingskap bly, en dan sal God vir hulle genadig wees, en soos ons reeds gelees het, sal hy Kores gebruik, en dan sal hulle kan teruggaan na Jerusalem toe. En toe Daniel hier klaar gebid het, toe gee die Here vir hom 'n gesig, een antwoord op sy gebed, dat die Here nou hulle moet toelaat om terug te gaan. En hy gee hom 'n gesig van 70 sewetalle. Nou, ons kan dit ook in Afrikaans so sê, 'n sewetal is 'n week, met ander woorde 70 weke, en 70 maal 7 is 490 jaar. So hier kry Daniel die gesig van 490 dae of 490 jaar as ons kyk na profetiese tyd. Maar hierdie 70 het niks te doen met die 70 jaar van ballingskap nie. Die 70 jaar van ballingskap was 70 jaar wat nou voltooi is, terwyl Daniel bid, of binne 'n maand of twee daarna. Maar die 70 sewetalle is 'n nuwe gesig wat die God aan Daniel gee, wat reik tot op 'n gesalfde, en die Here gee vir hom hierdie pragtige vooruitskouing.
Nou kom ons kyk net na 'n lyn, tydlyn. In die volgende foto sien jy 'n tydlyn met baie geskryf daarop, maar kom ons kyk net na die hooftrekke. Aan die linkerkant bo staan daar 536 voor Christus. Nou, dit is die tyd wat die ballingskap geëindig het en hulle die tempel begin herbou het. Nou onthou, as ons nou na regs gaan beweeg, die volgende jaar na 536 gaan wees 535, want jy tel af na Christus toe, nê, want dit is voor Christus. En dan 530 naderhand en dan 499 en so gaan ons dan al minder en minder aftel. Dis die een ding om te onthou. As jy dan kyk na die tweede datum op hierdie tydlyn, dis bietjie kleiner geskryf hier by die rooi pyl langsom, is 457. Nou van 536 tot hier by 457 is 'n hele paar jaar. En in die jaar 457 rond, daar begin die langste tydsprofesie in die Bybel, die 2300 aande se mores, wat dan strek oor 'n lang tyd, oor 2300 jaar tot op die jaar 1844. En dan as deel daarvan baie mooi afgesny is die 70 sewetalle wat ons nou net gelees het, daai stippellyntjies. En dit begin by 457 en dit eindig na die kruisiging in die jaar 34 na Christus toe Stefanus gestenig is en die evangelie na die heidene toe uitgegaan het. Nou, die rooi geskryf links onder op hierdie tabel. 70 jaar ballingskap eindig reeds in 536 voor Christus. So wat ek hier probeer duidelik stel, is dat die ballingskap is vroeër na links op die tydlyn. En dit eindig daar waar die rooi pyl wys. En nou kry Daniël 'n gesig, nie van 70 jaar nie, maar 70 weke, profetiese weke, wat begin vanaf 457 tot 34 na Christus loop. So, dis die eerste ding om duidelik hier te verstaan. Ons het nie tyd om na hierdie tydlyn te kyk nie. Ek wil net daarop wys dat Daniël was 'n getroue kind van die Here en hy het gebid dat hierdie ballingskap nou moet einde kry, dat ons kan teruggaan om ons kerk, as het ware, ons tempel te bou, dat ons weer die God, die Skepper God kan aanbid. En omdat hy daarom verneder voor die Here, in nederigheid smeek, gee die Here vir hom 'n gesig van 'n tydsprofesie van 62 weke, van 7 weke, 62 weke plus nog 1 week van 70 sewetalle. En dit reik tot op 'n gesalfde. En hy gee vir hom 'n gesig en hy gee vir hom die belofte dat die verlosser sal kom. En dis so mooi, daai 70 sewetalle. Dis so mooi profesie. Maar dit is nie vandag se les nie. Vandag se Bybelstudie nie. Goed, genoeg daarvan. Kom ons kyk na die teks wat Daniël gelees het, wat hom onrustig gemaak het, Jeremia 25 vers 11. En hierdie hele land sal 'n puinhoop, 'n woestyny word, en hierdie nasies sal die koning van Babel 70 jaar lank dien. Daar staan dit, vir 70 jaar gaan hulle die koning van Babel dien, en toe hy, Daniël, kan baie gou uitvind wanneer die ballingskap begin het, en hy besef, dit moet nou eindig. Vers 12. En na 70 jaar vol is, sal ek oor die koning van Babel
en oor die nasie spreek die Here hulle ongeregtigheid besoek en oor die land van die Galdeers en sal dit ewige wildernisse maak. Want, en dan Jeremia 29 vers 10. Want so sê die Here, as eers 70 jaar vir Babel verby is, sal ek op julle ag gee en aan julle my goeie woord vervul om julle na hierdie plek terug te bring. En daardie stukkie sal ek op julle ag gee en aan julle my goeie woord vervul. En dis wat Daniel op sy knieë gebring het en hy by God gepleit het. Here, ons wil teruggaan soos u woord sê en die tempel herbou. En lees dan vir ons Daniel 9 vers 1. In die eerste jaar van Darius, die seun van Ahasveros uit die geslag van die Meders, wat koning gemaak was oor die koninkryk van die Galdeers. Net voor jy verder lees, die koninkryk van die Galdeers was die nasie onder Nebukadneser. Hy is verslaan en die Medes en Perse het oorgeneem, was nog dieselfde land. Vers 2. In die eerste jaar van sy regering het ek, Daniel, in die boeke gemerk dat die getal jare waaroor die woord van die Here tot die profeet Jeremia gekom het met betrekking tot die puinhope van Jerusalem 70 volle jare was. Het was 70 volle jare en Daniel besef hierdie ding dat profesie word nou, die Here se woorde moet nou vervul word en dan roep hy God aan volgens sy woord. En kom ons probeer 'n paar ander dingetjies opklaar. Nou word die tempel herbou. En soos ons aftel hier in die jare, nou ons nou gaan tot die jaar 0 uiteindelik, wanneer Christus gebore word, as ons nou aftel, dan word die tempel eerstig herbou. En dan jare daarna, dan word die mure herbou, in die volgorde. Die mure van Jerusalem. Die mure van Jerusalem. Nou, Esra het nie aan die tempel gaan bou nie. Die tempel is herbou deur 'n groep wat teruggegaan is en die tweede terugkeer uit ballingskap. Daardie groep is Esra mee saam. En later was daar 'n derde groep wat teruggegaan het. En dan sal ons later by Nehemia kom en daardie stuk ook behandel. Goed, met die eerste groep Israeliete wat terug is. Dit was die grootste groep. Skat die mense dat daar amper, kom ons sê 50.000 mense teruggekeer het na Jerusalem toe. En dit was 'n lang pad. En dit was in die jaar 536. En dit het ons op daardie tydlyn vir u gewys. Daardie toe kon hulle die tempel begin herbou. En wie het saam gegaan? Serubabel het gegaan en die hoëpriester Yeshua. Hulle het gegaan en hulle het die bou van die tempel hanteer. Goed, nou kom ons by 'n volgende tydlyn. Kom ons kyk nou daarna. Hierdie tydperk van herstel. En as jy kyk na hierdie tydlyn aan die bokant, daar is die naam Kores. En na Kores het daar vir 'n kort rukkie, vir 'n paar jaar, iemand geheers met die naam van Kambises. Nou Kambises, dit word so onder mekaar geskryf, en daar is nie plek om die naam in te skryf nie, van links na regs nie, word nie in die Bybel genoem nie. So die hoofkarakters is Kores, en daarna aan die regterkant is Darius, en na Darius, die Engelse praat van Xerxes, maar die Afrikaans is Ahasveros, en na Ahasveros is Artasasta. Nou in die eerste plek raak jy die mekaar met die Engels en die Afrikaans, en die tweede plek is van hierdie name, wat al twee met 'n A begin, redelik verwarrend, as jy dit vir die eerste keer hoor.
Maar kyk maar na die volgorde. Kores, die Pers, dan Darius, dan Ahasveros. En as ons by Ahasveros vaststeek, dit was in die tyd van Ester. As jy onder die lyn afgaan na onder toe, dan sal jy sien daar in Engels geskrywe 479, Ester is gekroon. Na Ahasveros is Artasasta, en as jy daar met die lyn afgaan, die eerste lyn af, dan sien jy die tweede groep wat teruggegaan het onder Esra. Heel links onder sal jy sien die eerste groep wat teruggegaan het saam met Zerubabel, wat die tempel gaan herbou het, en as jy in klein lettertjies daar kan lees, 49.897 bannelinge het toe teruggekeer. En die dik zwart streep was die tydperk wat hulle die tempel gebouw het. Met ander woorde, vanaf 536, tel ons achteruit, na 515 toe, voor Christus. Toe is die tempel herbou. En die tempel is voltooi in die jaar 515. En dan gaan die aan na rechts onderkant die lijn, en dan kry jy naderhand die datum 458. Toe is Esra eers terug om versierings en te aan te bring aan die tempel en die tempeldienste te herstel. Nie die tempel te herbou nie. En dan is hy nog rechts gaan dan aan die jaar 444. Daar is die derde groep wat onder Nehemia teruggekeer het na Jerusalem. So hier is drie groepe wat terugkeer. Goed, kom ons gaan aan. Lees vir ons Esra 1 vers 5. Toe het die familiehoofde van Juda en Benjamin klaargemaak, en die priesters en die leviete, elkeen wie se gees God opgewek het om op te trek, om die huis van die Here wat in Jerusalem is, te bou. Hier kom 'n paar gedagtes na vore, en dit is, dat die mense wat opgetrek het, om die tempel te herbou, is nie deur Hitler beveel om dit te doen nie. Dis nie deur 'n koning beveel om dit te doen nie. Dit sê, elkeen wie se gees God opgewek het om op te trek, dit was vrywilliges, en dit gee vir ons die beginsel, dat die Here net vrywillige diens aanvaar. En hulle het gegaan om die huis van die Here, die tempel, te herbou. En as ek dan na die vyfde foto kyk hier, dit is nou nie die regte foto nie, maar dit is net 'n voorstelling van mense wat hier by hulle duisende uit die stad pad gee. En jy kan net 'n idee kry. Jy moet nou met 'n donkie of te voet, moet jy baie, baie honderde myle aflê om vanaf, kom ons sê, Babel af te trek, deur die woestyn, met die paaie, met die kloofe, deur die berge, af tot uiteindelik by Jerusalem. Dit was 'n baie lang trek gewees en nie 'n maklike een nie. Goed, lees vir ons Esra 1 vers 7. Wat het saamgegaan? En koning Kores het die voorwerpe van die huis van die Here uitgelewer wat Nebukadnesar uit Jerusalem weggevoer en in die huis van sy God gesit het. So Nebukadnesar wat die tempel geplunder het, het alles in die tempel, al die goud, het daai tempel heeltemal afgebreek, is na die huis van sy God in Babylonie na Babel toe. En die meeste van daai voorwerpe het met die eerste terugkeer teruggegaan, en dit wat oorgebly het, het met 'n latere terugkeer teruggegaan Jerusalem toe.
Hy het hulle toegelaat om daardie goue voorwerpe terug te neem. Kom ons sê die kandelaar, die tafel met die toonbrode en al daardie dinge wat gebruik was, die skottels, die panne, die vurke en so aan, wat hulle gebruik het aan die aanbidding. Nou, Esdra 4 vers 1, kry ons 'n blik op teenstand. En toe die teestanders van Juda en Benjamin hoor, dat die ballinge 'n tempel bou vir die Here, die God van Israel, het hulle aangekom na Zerubabel en na die familiehoofde en aan hulle gesê, laat ons saam met julle bou, want net soos julle soek ons julle God, en aan hom offer ons van die dag van Esarhaddon af, die koning van Assirië, wat ons hierheen laat optrek het. Ja, nou, wanneer iemand kom, en hy sien jy doen 'n goeie werk, hier bou jy nou vir die Here 'n kerk, en hier kom die mense van die omgewing, en hulle bied hulle hulp aan, met vriendelikheid. Hulle sê, van daardie en daai jaar af lê hierdie kerk in ruïnes hier. Ons wil saam met julle bou. Hoe gaan u optree? U gaan sê, baie dankie Here, ons gebede is verhoor. U sterk ons hande. Kom bou saam met ons. Maar die Here het 'n volk uitgeroep wat anders was. Wat hom anders aanbid het as die heidense aanbidding. Waar daar geen ooreenkoms is tussen die heidense aanbidding en die aanbidding van die God van die hemel nie, van die Skepper God nie, want die heidene het allerhande seremonies en dinge gehad wat hulle sou beïnvloed. En hierin het die hoëpriester en Zerubabel gesien, kan die heidense invloede inkom, want hulle is ons vyande. En hierdie vriendelike gebaar het meer sleuheid in en hulle sien deur hierdie plan. En toe kom hy met 'n antwoord. En watter vers is dit? Vers 3. Vers 3. Maar Zerubabel en Jesua en die ander familiehoofde van Israel het aan hulle gesê, dit sal nie gaan dat julle saam met ons 'n huis vir ons God bou nie. Maar ons alleen sal vir die Here, die God van Israel, dit bou soos koning Kores, die koning van Persië, ons beveel het. Hier erken hulle God se gesag. Erken hulle ook dat God deur Kores gewerk het. En hulle sê, dit sal nie werk nie. Baie dankie dat julle dit aanbied, maar ons stel nie belang daarin nie. Ons sal alleen bou. Ons het die opdrag gekry van koning Kores. En God het vir ons gesê om hierdie tempel te herbou. Vers 4. Toe het die volk van die land die hande van die volk van Juda laat verslap en hulle afgeskrik om nie te bou nie. Jy sien, dis hulle vyande. Toe het hulle begin sleg sê en begin bang maak en sê ons gaan vir julle dood maak, julle bou nie. So hulle het nie die bou van die tempel ter harte geneem nie. Hulle wou net saam bou. Om elke keer as hy ou 10 stene gebou het, dan breek hy 11 af. Vers 5. En hulle het raadgevers teen hulle gehuur om hulle plan te verydel al die dae van Kores, die koning van Persië, tot op die regering van Darius, die koning van Persië. So die hele tyd terwyl koning Kores koning was, was hierdie teenstand daar, was hierdie teenstand daar. Hulle maak hulle beursies oop en hulle betaal mense om hulle tee te werk, om hulle te stop, dat hulle nie kan verder bou nie. Dit was nogal 'n hele ding. Die bou van die tempel het so 22 jaar geneem onder Kores en Darius se heerskappy. En nadat die tempel voltooi is, omtrent so 50 jaar later, word bouwerk gestaak, dis nie net die tempel nie, daar's huise, daar's die muur en so aan, gestaak weens teenstand onder die koningskap van Artasasta. Hoofstuk 4 vers 6.
En onder die regering van Ahasveros, in die begin van sy regering, het hulle een aanklag geskrywe teen die inwoners van Juda en Jerusalem. Dit was so 28 jaar later, kom hierdie brief nou een aanklag, want hulle sien niks werk wat ons hier doen, en nou soek hulle bykie meer gesag. Vers 7. En in die dag van Artasasta het Bislam, Mitredat, Tabeel en sy ander partijgenote aan Artasasta die koning van Persie geskrywe en die skrif van die brief was Aramees geskryf en in Aramees vertaal. So hier word 'n brief geskryf en in hierdie brief staan daar 'n hele klomp dinge dat hulle vir Artasasta wat nie die story ken so skoor is en Darius dit geken het nie en het hulle gesê, Jesus spil rebelle, en hulle skryf 'n brief, om, en hulle staak die bouwerk daar aan die mure van Jerusalem. Nou, net om bietjie duidelikheid te kry oor die konings, ek het vergeet om 'n lysie vir u op die skerm te sit van hierdie konings, maar as u mooi luister, die eerste een van die Persiese konings, is so een lysie van Persiese konings, 5 van hulle. Die eerste was Kores, en hy het van 559 tot 530 voor Christus regeer. Naam kom Kambises, van 530 tot 522, hy let op dat ons achteruit tel, en hy is nie in die Bybel genoem nie. Dan Darius van 522 tot 486. Toe kom Ahasveros, dis nou in Esterse tyd, van 485 tot 465. En toe Artasasta van 465 tot 424. As jy die Esra lees en alles is nie in chronologische volgorde in Esra nie, en dit maak een mens tamelijk die mekaar. En dan een nog een punt is, die Kambises wat nie in die Bybel genoem word nie. Koresse pa was Kambises, maar Kambises die eerste. En Koresse seun, ten na sy oupa vernoem, is ook Kambises, en dis Kambises die tweede. Maar in elk geval, een foto hierso, so reeks van 3, die eerste foto, jy kan sien op hierdie muur is uitgebeitel hoe die Persiese konings regeer het in daardie tyd, en dit is daar in 'n monument, vandag kan jy nog daarna gaan kyk, en die volgende foto is hoe hulle dink die koning Kores gelyk het, en na Kores het Darius gekom, en in die derde foto sien hy daar een foto van nog een Persiese koning van Darius. Goed, ek het nie van Ahasveros en van Artasasta foto's gekry nie. Die tweede groep, nou na die tempel gebou is, wat terugkeer na Jerusalem, was nie 50.000 nie, maar was maar tussen 5 en 6.000 mense. Baie minder. En het sê dat Esra, wat uit die geslag van Aaron afstam, het ook teruggegaan. Sy hele geskiedenis word aan Esra 1:7 vers 1 tot 10 uiteengesit. Dit was baie belangrik dat hy een van die priesters was. Dan in Esra 8 vers 1 tot 14 word 'n lys van die families gegee wat teruggekeer het. Lees vir ons ook Esra 7 vers 7. Ook van die kinders van Israel en van die priesters en die leviete en die sangers en die poortwagters en die tempelbediendes het na Jerusalem opgetrek in die 7de jaar van koning Artasasta. Ja, in die jaar 458 toe trek hulle. En Esra is 'n baie geleerde mens.
Hy noem die priesters, die leviete, die sangers, die poortwagters, die tempelbedienders. Nou, hoekom neem hy hierdie mense terug? Die tempel is wel herbou, maar sy dienste het nie aangegaan nie. Was nie hervat nie. Dis nie hervat nie, want nou het jy die poortwagters nodig, maar die mure lê in ruïnes. Jy het sangers nodig, jy het betaalde tempelbediendes nodig. En waar gaan hierdie mense bly, waar gaan die geld vandaan kom? En sodra jy hierdie dienste sou instel, sou die vyande op hulle toesak en hulle doodmaak. Want onthou, hulle het 'n brief geskryf aan Artasasta en hy het gesê, stop. En toe hulle moes hulle alle bouwerk stop aan die mure van Jerusalem. So hierdie mense kon nie bly in hierdie stad sonder mure en sonder poorte, wat baie gevaarlik was en wat eintlik teen die wet was om dan die tempeldienste aan te bied. So Esra gaan terug om die tempeldienste as het ware weer te herstel. Esra 7 vers 11. En dit is die afskrif van die brief wat koning Artasasta gegee het aan Esra, die priester skrifgeleerde, wat skrifgeleerd was in die woorde van die geboeie en insettinge van die Here oor Israel. Is dit nie mooi nie? Hierdie skrifgeleerde het die woorde en geboeie en insettinge van die Here geken. Vers 12. Artasasta, die koning van die konings, aan die priester Esra, skrifgeleerde in die wet van God van die hemel, volkome vrede. En nou, deur my is bevel gegee dat elkeen van die volk van Israel en van sy priesters en leviete wat in my koninkryk gewillig is om na Jerusalem te trek, met jou mag saamtrek. En ek wil hê jy moet let dat hierdie mense is wat gewillig is om terug te gaan, om hierdie baie lang tog aan te pak. En ons kan het voorstel, as jy in Kaapstad sou bly en jy moet Johannesburg toe gaan te voet of met 'n donkie, dit gaan lank neem, of van Johannesburg af dan Kaapstad toe. En dit was 'n distansie wat naast en by so lank was. Esra 7:14. Net wil noem dat daar dan ook nuwe geslagte bygekom het wat in Babylon gebore is in tyd. Daar is, so hulle was nog nooit eers voorheen in Jerusalem nie. En daar was 'n groot verlange dat ook hulle kinders, wat nog nooit in Jerusalem was nie, daar sal uitkom. Ja. En dit was vir hulle 'n nuwe ondervinding. Heeltemal reg. Esra 7:14. Omdat jy vanweë die koning en sy sewe raadsmanne gestuur is om oor Juda in Jerusalem ondersoek te doen, volgens die wet van jou God wat in jou hand is. Prachtig dat hierdie heidense koning sê, volgens die wet van jou God. Vers 15. En om die silwer en goud weg te bring, wat die koning en sy raadsmanne vrywillig gee aan die God van Israel, wie se woning in Jerusalem is. En al die silwer en goud wat jy sal vind in die hele provinsie Babel, saam met die vrywillige gawes van die volk en die priesters wat vrywillig gee vir die huis van hulle God wat in Jerusalem is. Dit is baie mooi dat hierdie gawes van die staatskas en van hierdie konings alles vrywillig is. Dit is baie mooi. Vers 17. Daarom moet jy sorgvuldig met hierdie geld koop bulle, ramme, lammers, met die spysoffers en drankoffers wat daarby behoort, en dit op die altaar van die huis van julle God in Jerusalem offer. En wat jy en jou broers goed vind om met die oorige silwer en goud te doen, kan julle doen volgens die wil van julle God. Maar die voorwerpe wat aan jou gegee word vir die diens van die huis van jou God, moet jy aflewer voor die God van Jerusalem. Ja, hierdie skatte moet afgelewer word by die huis van die Here, by die tempel. En Esra het natuurlik vir Ahasveros alles mooi verduidelik en met hom gepraat. En om te dink aan al hierdie goud en hierdie silwer wat van die koning afkom,
wat hulle kan saamneem op hierdie baie lang reis, 'n baie gevaarlike reis. En vers 20. En die ander benodigdhede vir die huis van jou God wat jy sal moet gee, mag jy gee uit die skathuis van die koning. En deur my, koning Artasasta, is bevel gegee aan al die skatmeesters wat wes van die Eufraat is, dat alles wat Esra, die priester, die skrifgeleerde in die wet van God van die hemel, van julle vra, sorgvuldig gedoen moet word. Nou, voor jy lees hoeveel silwer en so aan, hier kry Esra 'n brief. Sonder daai brief sou hulle beroof word, sou die konings van die Wes-Eufraat hom nie toegelaat het nie. Maar hier kom hy met 'n brief van Artasasta, wat toe wêreldheerser was, en hy sê, julle moet sorgvuldig alles doen wat ek sê, en julle moet gee wat julle kan. En nou noem het hier 'n klomp dinge op. Vers 22. Tot 100 talente silwer en tot 100 kor koring en tot 100 bad wyn en tot 100 bad olie en sout sonder beperking. Alles wat volgens die bevel van die God van die hemel is, moet stiptelik uitgevoer word vir die huis van die God van die hemel. Want waarom sou daar 'n toren kom oor die koninkryk van die koning en sy seuns? So hier word 'n geweldige kosbare skat terugvervoer met toestemming, met briewe wat daarby behoort. En ek glo met perderuiters en koninklike beskerming. Ek het bietjie gaan soek op die net en ek het gekyk na die okse skatte wat in die Britse museum vandag lê. Dis maar klein goue voorwerpies wat hulle daar opgegrawe het in daai gebied. En as hier op 'n tafel lê daar, ek het nou nie getel hoeveel nie, maar 'n klomp klein goue voorwerp ondersteun wat die Bybel gesê het. Daar is nog baie ander foto's, maar ek het nie die groter voorwerpe ingesluit nie. Maar weer ondersteun die opgrawings hier die waarheid van die Bybel, van daardie tyd plaas gevind het. En dan vers 24. En ons maak julle bekend dat wat betref al die priesters en leviete, sangers, poortwagters, tempelbediendes of dienaars van hierdie huis van God, niemand gemagtig is om hulle belasting, opbrings of tol op te lê nie. Dit is dan baie lekker. Die konings wat dan hierdie mense wat terugkeer, kom ons sê 6000 van hulle, jy mag nie tol van hulle eis nie. Dalk van die gewone mense, maar nie die wat te doen gehad het met die aanbidding van die God van die hemel nie. Dit noem het die priesters, die leviete, die sangers, die poortwagters, die tempelbedienders selfs en die dienaars van hierdie huis. Want hy sê, hulle moet stiptelik al hulle offers uitvoer, sodat die koning en sy koninkryk en sy seuns nie skade ly nie. So het die Here gewerk, nie net in Esra se hart nie, nie net in die mense wat vrywillig teruggekeer het nie, maar ook in die hart van Ahasveros, en het die ander konings wat hierdie briewe gelees het, ook geweet wie die koning van die hemel is. Vers 25. En jy, Esra, volgens die wysheid van jou God wat jy besit, stel owerhede en regters aan om vir die hele volk wat wes van die Eufraat is, reg te spreek. Almal wat die wette van jou God ken. En wie dit nie ken nie, moet julle dit leer. So hier word 'n regstelsel ingestel. Esra het die mag om regters aan te stel. En as jy nie weet nie, moet jy leer. Vers 26. En elkeen wat die wet van jou God en die wet van die koning nie doen nie, teen hom moet geregtelik opgetree word, het sy ter dood of tot verbanning of geldboete of gevangenisstraf. Nou dit is 'n bietjie ernstig hierdie saak. Hier gaan Esra terug met
al die mag wat die koning hom kon gee. En mens sou dink dat die vijande van Godse werk nou agteruit sou staan. En dan sê vers 27, so mooi lof, gee lof aan God. Geloofd sy die Here, die God van ons vaders, wat so iets in die hart van die koning gegee het, om die huis van die Here wat in Jerusalem is, te versier. Ja, te versier, omdat die tempel was gebouw, maar die dienste het nie plaasgevind nie, en hulle moes dit instel. Vers 28. En wat my guns laat vind het voor die koning en sy raadsmanne en voor al die machtige vorste van die koning, toe het ek moed geskep, omdat die hand van die Here my God oor my was, en ek het die hoofde uit Israel versamel, om saam met my op te trek. En daar gaan hulle terug. En hulle was so dankbaar, dat God, hulle het God sy hand hierin gesien, en hulle het sy leiding hierin gesien. Nou eers hierna, het Esra toe opgetrek uit Babel. Hy was die skrifgeleerde, hy was vaardig in die wet van Moses, wat Moses gegeet aan die volk, en die koning het, omdat die hand van die Here en sy God op hom was, tot al sy begeertes ingewillig. Dit het seker 'n hele rukkiese organisasie gekos om hierdie geld en silwer en voorwerpe reg te kry en om reg te kry vir hierdie tog terug soontoe. Want Esra het in sy hart daarop gerig om die wet van die Here te ondersoek en te betrag en om Israel die insettinge en verordeninge te leer. So hier was 'n pragtige groep mense wat teruggekeer het met een doel en dit is om die Here te dien. En toe ek so daaraan dink, dat jy hier 'n klomp mense wat in 'n vreemde land, in 'n heidense land, in ballingskap vasgekeer was en omring was deur heidense invloede, skielik nou vrystel, dat hulle kan teruggaan om God te dien en onder 'n baie bekwame en geleerde man, het ek vir ons gebedsfoto hierdie ruier gekies. Die ruier hier is 'n wit ruier en hierdie ruier is vry. Hy kan vlieg. Dit stel vir my reinheid voor, dit stel vir my nuwe horisonne voor. En so kon daardie mense wat teruggegaan het, wat dalk nooit Jerusalem gesien het nie, gaan kyk hoe lyk die tempel wat gebou is. Kom ons bid saam. Vader in die hemel, gee dat ons ook deur u genade sal losbreek uit die gewoontes en tradisie van die verlede, dat ons sal terugkeer na u hart, dat ons sal terugkeer na die skrif en wat u woord vir ons sê en nie wat mense sê nie. En ons bid, Here, gee dat ons in ons aanbidding u in gees en waarheid opreg sal aanbid. Amen.